In hierdie week se Integraan en Lewende Hawe oorsig gesels ons oor wat moontlik met bees- en speenkalfpryse kan gebeur na die back and closure verbod gelig word en sien ons ook dat speenkalfpryse baie skerp styg weens beperkte beskikbaarheid tans. Als hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Ek is Johnny van der Merwe en welkom by hierdie week se AMT Graan en Lewende Hawe oorsig. Volg ons ook op Facebook en YouTube waar ons elke week 'n vinnige oorsig gee oor die nuutste vleis- en graanpryse en ook die drywers agter dit verder bespreek, als moontlik gemaak deur Standard Bank, Nel.ag en Halfway Toyota. Ons het gesien dat die rand aansienlik verswak het die afgelope week met meer as 'n rand teen die Amerikaanse dollar net in die laaste week en verhandel tans op R17.04. Daar was baie teleurstellende data wat aangedui het dat ons moontlik nou 'n globale resessie kan inbeweeg wat die dollar laat versterk het terwyl plaaslike faktore ook bietjie die rand laat terugsak het. Die Brent ruolieprys bly onder die $100 merk met die nuutste prys tans op $95 per vat. Die prys bly onder druk weens moontlike hoër produksie veral uit Iran en elektrisiteitstekorte in China wat hulle ekonomiese groei ook negatief kan beïnvloed en dus vraagtekens skep rondom hulle vraag na olie, veral met die globale resessie wat nou op hande is. Die beesbedryf was laasweek geskok met die verbod op die vervoer van diere as gevolg van die back and closure uitbraak en het dit verkope ook geaffekteer en bykans laat stilstaan tans. Die speenkalfpryse het dus gestagneer met die nasionale gemiddelde speenkalfprys van diere tussen 20 en 40 kg tans op R36.36 per kilogram. Die A23 slagprys daal ook klein bietjie na R59.07 terwyl die C-graadprys daal na R46.74 per kilogram. Die gemiddelde lewendige veilingprys vir A-graad daal na R32.74 terwyl die C-graadprys daal na R25.81 per kilogram. Pryse behoort nou baie sywaarts te beweeg vir die volgende maand, maar die vraag is wat gebeur sodra hierdie verbod gelig word? Voerkrale se vraag kan bietjie hoër wees vir al verswaarder diere, maar ons moet ook in ag neem dat aanbod hoër gaan wees en is die gevoel dat daar dus nie 'n noemenswaardige stygings in pryse gaan wees nie, dalk net 'n klein bietjie. Slagpryse kan dalk bietjie onder druk kom as gevolg van hoër aanbod oor die kort termyn. Maar weer eens is die gevoel dat prysbewegings nie noemenswaardig sal wees nie. Hoër aanbod het veroorsaak dat die nasionale gemiddelde stoorlandprys gedaal het die afgelope week na R46.87 per kilogram. Die gemiddelde A23 slagprys daal ook weens laer vraag na R99.58 laasweek terwyl die C-graadprys daal na R75.79 per kilogram. Vir nou verwag ons redelike sywaartse prysbewegings. Hoendervleispryse bly sywaarts met die gevriesde prys op R30.78, die varsprys staan tans op R31.51, terwyl die EQF prys wel bietjie ondersteuning gekry het en styg na R30.11 per kilogram. Die invoerpariteitspryse het skerp gestyg die laaste week, meestal weens die swakker wisselkoers en kan ons dus ook hoër plaaslike pryse verwag oor die kort termyn. Soos verwag het varkpryse redelik gestyg die afgelope week as gevolg van hernuwe vraag en hoër invoerpariteitspryse. Die gemiddelde varkprys styg na R26.47, die spekvarkprys styg na R26.26, die vleisvarkprys het gestyg na R27.62, terwyl die nuutste worsvarkprys styg na R21.77 per kilogram. Die Amerikaanse varkpryse het egter baie onder druk gekom en met meer as 7% gedaal die afgelope week, wat moontlik ook ons plaaslike pryse onder druk kan plaas. In die bokbedryf het kleinbokke en bokooipryse bietjie teruggesak en onderskeidelik op R69.65 en R60.96 per kilogram verhandel. Grootbokpryse styg egter met 7% na R45.67 per kilogram laasweek. Ons eerste plaaslike wolveiling het laasweek plaasgevind en het die nie RWS prys met 5% gedaal na R155.10 terwyl die RWS prys daal na R171.18 per kilogram. In Australië het die pryse sywaarts beweeg en kan ons dus bietjie ondersteuning in ons plaaslike pryse verwag oor die komende week met die wisselkoers wat aansienlik verswak het die afgelope week.
Maak seker om ons varsbroek markoorsig ook beskikbaar op AMT se Facebook en YouTube kanale hierdie week nie mis te loop nie. Besoek ook gerus naal.ek se online markplatform waar dit makkelijk en veilig maak om varsprodukte met verskeie prosente oor verskillende streke te verhandel. Kontak ook vir Andrew en sy kundige span by Halfway Toyota vir die beste diens en pryse landwyd vir die Toyota van jou keuse. Die nuutste naalby maand wit en geel mielie styg na R4296 en R4285 per ton onderskeidelik. Die Juli 23 wit en geel mielie pryse styg na R4102 en R4125 per ton onderskeidelik. Die stygings in pryse was weens die swakker wisselkoers met die Amerikaanse oes wat meestal nou pryse dryf. VSA weersomstandighede is egter tans meer gunstig wat kan beteken dat die oes dalk bietjie kan begin stabiliseer eerder as agteruit gaan soos die afgelope paar weke gesien is. Fundamentele faktore het ook die afgelope tyd verswak. Die uitvoere vanaf Amerika word bevraagteken en nou word vraag na ethanol en voer ook onseker. Data wys dat weeklikse ethanolproduksie onder 1 miljoen vaatjies geval het vir die eerste keer na baie lang tyd. Voer vir lewende hawe word ook tans bevraagteken met die dat ekonomiese groei bietjie beperk is en verbruikersvraag natuurlik minder is. My gevoel is dis steeds eerder bietjie laer mieliepryse as hoër as ons nou soos ons na die einde van die jaar beweeg, maar volatiliteit sal steeds daar wees soos nuwe nuus uitkom, veral met voorraadvlakke wat steeds baie laag is. Die naby maandprys vir sojabone styg na R8885 met die Mei 23 prys wat styg na R8500 per ton. Hierdie week sal die Pro Farmer Crop Tour in die VSA plaasvind wat nuwe nuus sal bring met die onlangse gunstige weer wat die oes bietjie kan verbeter. Maar daar is steeds areas in die westelike gordel wat droog is. Die reënval in Suid-Amerika, soos ons nader aan hulle planttyd beweeg, sal nou fyn gedop gehou moet word en kan dit pryse meer rigting gee. Tans is die verwagting vir bietjie droër weer en dis bietjie laer pryse, veral met voorraadvlakke wêreldwyd wat steeds laag is. As hulle egter betyds kan plant en vroeë reën kry, kan ons sien dat daar druk op pryse kan kom. Die naby maand sonneblomprys styg weer na R10830 met die Mei 23 prys op R9928 per ton. Die naby maandprys vir koring daal die afgelope week na R6850 terwyl die Desemberprys daal na R6800 per ton. Koringpryse daal bietjie weens die koring uitvoere uit Oekraïne wat meer was, maar die verwagting vir die komende seisoen is baie laer aanplantings en pryse wat dus in 'n ondersteunende omgewing kan inbeweeg. Die plaaslike sorghum invoerpariteitsprys in Durban styg met 9% na R6780 per ton as gevolg van die swakker wisselkoers, terwyl uitgedopte grondboon invoerpariteitspryse met 5% styg na R24314 per ton. Die Amerikaanse afgeleide katoenprys styg baie skerp die afgelope week na R15462 per ton weens droogtes in Amerikaanse produksieareas. Lucerne is tans baie skaars weens baie hektare wat verwyder is die afgelope tyd en die nuwe seisoen wat eers in September begin. Kwaliteit was ook 'n groot probleem weens hoë reënval die afgelope tyd en styg die gemiddelde Suid-Afrikaanse graad 1 lucernprys laasweek na R4300 per ton en is die verwagting dat hierdie pryse nog hoër kan wees as die seisoen oopmaak. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Standard Bank, Naal.ek en Halfway Toyota.